Goeiemôre. Baie welkom vandag aan ons gemeente, ons aanlyn vriende wat saam met ons ingeskakel is. Ek wil vandag begin met 'n gebed en ek wil dele lees uit 'n gebed van Wilfred Petersen. Maak my rustiger, Here. Maak my rustiger, Here. Kalmeer die verwoede geklop van my hart, deur my gedagtes tot bedaring te bring. Vertraag my gejaagde pas, met 'n vergesig van die ewigheid wat wag. Help my om weer die magiese krag van slaap te ontdek. Leer my die kuns van klein vakansietjies deur tyd te maak om behoorlik na 'n blom te kyk. Rustig met 'n ou vriend te gesels of nuwe vriendskappe te sluit. Om 'n rondloper hond se kop te krap, te kyk hoe 'n spinnekop sy web weef, met 'n kind te glimlag of 'n paar verse uit 'n digbundel te lees. Herinner my elke dag dat die lewe uit meer bestaan as om al meer gedoen te kry in al minder tyd. Leer my om soms op te kyk in die takke van 'n groot boom en te onthou dat dit so groot kon word, omdat dit so stadig gegroei het. Maak my rustiger, Here. Inspireer my om my wortels diep af te stuur in die vrugbare grond van blywende lewenswaardes, sodat ek sterk na bo kan groei, om u lig daagliks te aanskou. Amen. Geliefdes, ons lees vandag saam uit 1 Korintiërs 9, vers 19 tot vers 27. Ons eindelike teks sal vers 24 tot 27 wees. Die res is net om die agtergrond beter te verstaan. Die tema is terwille van die kroon. En Paulus skryf in vers 19, hoewel ek vry is en van niemand afhanklik nie, het ek my aan almal diensbaar gestel om soveel mense as moontlik vir Christus te wen. Vir die Jode het ek soos 'n Jood geword om Jode te wen. Hoewel ek self nie meer onder die wet is nie, het ek my vir die wat onder die wet staan onder die wet gestel om hulle te wen. Hoewel ek nie sonder die wet van God is nie, maar onder die wet van Christus, het ek vir die wat sonder die wet is geword soos een sonder die wet, om hulle te wen. Vir die swakkes het ek swak geword, om die swakkes te wen. Vir almal het ek alles geword, om in elk geval sommige te red. Dit alles doen ek terwille van die evangelie, sodat ek aan die vrug daarvan deel kan hê. Weet julle nie dat atlete wat aan 'n wedloop deelneem wel almal hardloop, maar het net een die prys ontvang nie? Hardloop dan so dat julle die prys kan wen. Almal wat aan 'n wedstryd deelneem, ontsê hulle self allerlei dinge. Of hulle onderwerp hulle self in alles aan streng selfbeheersing. Hulle doen dit om 'n verganklike oorwinnaarskroon, 'n laurierkrans te verkry, maar ons 'n onverganklike kroon. Ek hardloop dan ook soos een wat nie van sy doel onseker is nie. Ek slaan soos 'n bokser wat nie in die lug slaan nie, maar ek oefen my liggaam en bring dit onder beheer, sodat ek nie ander tot die stryd oproep en self nie kwalifiseer of gediskwalifiseer word nie. Hierdie is ons laaste aanlyn preek vir Tyd en Wyl. Met 250 mense wat in die kerk toegelaat kan word, wil ons jou uitnooi om eerder die erediens te kom bywoon. Ons wil jou bitter graag weer in die oë kan kyk. Ons wil graag volgende kwartaal weer Sondag met ons hoërskoolkinders en ons Paedion of kinderbediening kinders kan ontmoet. Ons wil eerstens die Here ontmoet Sondagoggende saam, maar ook mekaar daar ontmoet. Ek kan nie wag dat mense, al is dit met maskers op, weer bietjie in die parkeerterrein na die tyd vir mekaar kan vra, hoe gaan dit nie? Ons wil jou persoonlik uitnooi na hierdie ontmoetings. Ek wil terugkom na die teks wat ons vanoggend gelees het, veral vers 24 tot 27. Ek het gewonder hoekom bly hierdie gedeelte op my hart. Ek het dit onlangs ook by 'n dankdiens van een van ons gemeentelede gebruik. Ek dink een rede hoekom die gedeelte op my hart is dat hierdie teks by ons baie angs kan opwek as ons dit verkeerd verstaan.
Hierdie teks het by myself as tiener en student wat atletiek gedoen het, baie wanidees geskep. Ek het geglo ek moes net so hard en onverbiddelik vir die Here werk, soos ek aan my atletiek gewerk het. Dat dit is wat my saak met hom reggemaak en reggehou het, net soos wat sukses in langafstand atletiek gekom het, met volhardende, volgehoue werk. Ek was soos die oudste seun in die verlore seun gelykenis, wat vir God wou sê, kyk hoe hard het ek vir u gewerk. Hoe kan ons hierdie teks onder andere verkeerd interpreteer? Ons kan byvoorbeeld dink hierdie teks verkondig, ons moet almal wenners wees, en dat God net tyd vir wenners het. Hardloop dan so dat jy die prys kan wen, dan lê ons klem op die wen. As ek dan nou sukkel of swaar kry in my geestelike lewe of in die algemeen in my lewe, is ek nou nie meer op God se radar nie. God soek net superchristene, suksesvolle Christene. Of die ander leen, dit behoort nie sleg te gaan met God se kinders nie. Hulle moet tog wenners wees. Ons kan dink as ons hierdie teks lees, persoonlike sukses, en wat ek uit die lewe kry en verkry is die prys of die doel waaroor hier gepraat word, net soos wat atlete en boksers tog meeding vir persoonlike eer en sukses. Ons kan selfs dink dat ons beter as ander gelowiges moet wees in terme van ons geloof om die prys te verkry. Daar staan tog, almal hardloop, maar net een verkry die prys. Ons kan ook dink die boodskap is dat net wat ek en jy doen in terme van ons geloof of daarmee maak, eintlik bepaal of ons by die hemelse wenpaal gaan uitkom. Hardloop dan so dat jy die prys kan wen. Dan lê jy klem op die jy. Die tweede rede hoekom hierdie teks so op my hart is wat ek by die kommentator met die naam van, of met die van Vie gelees het. En dit is wat op my hart ook is. Hy sê miskien net te veel hedendaagse Christene hul oog van die prys wat in die ewigheid vir hulle wag afgehaal en leef of hardloop doelloos. Hy skryf, they are running aimlessly, as hulle hoegenaamd nog in die wedloop van die geloof is. Nou die beeld agter hierdie gedeelte wat ons gelees het, is die Isthmiese spele, wat elke 2 jaar in Korinthe plaasgevind het. Dit was naas die Olimpiese spele wat reeds in daardie tyd elke 4 jaar in Griekeland gehou is, die grootste sportbijeenkoms in die wêreld van daardie tyd. Die atlete wat daarin deelgeneem het, het geweet jy moet in jou beste fisiese vorm wees om die nalope of die langer wedlope, die stoei en die boksgevegte en die ander items te wen. Hulle was nie so wetenskaplik voorberei soos vandag se atlete nie, maar selfs hulle het vanaf 10 maande voor die spele geen alkohol gedrink nie en het saam met hulle oefenprogram net die regte kosse geëet. Hulle het geweet die wedlope wat hulle gehardloop het sou geen pretwedlope wees nie. Hulle het geweet jy gaan jouself in die rooi moet druk om te wen. Hulle het geweet hulle gaan nie skadu boks nie. Hulle gaan teen regte teenstanders moet boks wat gaan terugslaan en net so graag die prys wou wen. Paulus gebruik die beeld van die sporte wat by hierdie Isthmiese spele beoefen is, as beeld van ons geestelike lewe, of ons lewe as kinders van God. Ek wil veral na 2 dinge kyk. Hy praat van die prys. Wat is die prys? In 2 Timoteus 4 vers 6 tot 8 skryf Paulus dat sy dood naby is. Dan skryf hy die volgende oor homself aan die einde van sy lewe. Ek het die goeie wedloop afgelê. Ek het die wenstreep bereik. Ek het gelowig enduit volgehou. Nou wag vir my die oorwinnaarskroon, die lewe by God. Op die dag dat hy weerkom, sal die Here, die regverdige regter, dit vir my gee en nie net vir my nie, maar ook vir almal wat met verlange uitsien na sy koms. Die prys is die ewige lewe by God. Die atlete wat by die Isthmiese spele gewen het,
het ook pryse gekry, maar hulle het om hulle koppe hierdie gevlegte laurierkrans van dennenaalde en takke gekry wat gou verwelk het en weggegooi is. Die argument is van die minder na die meer. As atlete wat meeding vir hierdie kroon van dennenaalde en takke, wat gou verwelk het, so baie insit om daardie kroon te verkry, hoeveel sal ons nie insit terwille van die kroon van die ewige lewe nie? Daar is tog een belangrike verskil tussen ons en die atlete in die beeld. Daarom is geen beeld volmaak nie. Die atleet streef met al hulle mag en krag om die prys te verkry, die kroon wat hulle nog nie het nie. Kinders van die Here verskil hiervan. Ons hardloop soos ons hardloop en boks soos ons boks in die wedloop van die geloof met al ons krag, omdat ons in Jesus reeds die kroon van die ewige lewe het. John Piper het my baie daarmee gehelp. The way Paul runs and fights is not because he doesn't have Christ and hopes to have him, but because he does have Christ and means to show it to the world. Ons moet hiermee saam Filippense 3 vers 12 lees, om dit beter te verstaan. Hier skryf Paulus, ek sê nie dat ek dit alles al het of die doel bereik het nie, maar ek span my in om dit alles myne te maak, omdat God my reeds syne gemaak het. Ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal, waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Hy herinner ons, jy gryp vas aan Christus, omdat hy jou reeds vasgegryp het. Paulus hardloop nie in die wedloop van die geloof halfhartig, soos iemand wat meen dat hy tog nie sal wen nie. Paulus weet van die kroon wat vir hom weggelê is. Daarom hardloop hy voluit met al sy krag in hierdie wedloop van die geloof. Hy hardloop ter wille van die kroon wat vir hom wag. Ek het op skool middelafstande gehardloop, baie jare gelede en baie kilogramme gelede. My pa het altyd gesê, kyk na die ou voor jou se bene as jy hardloop, en as jy na sy bene kyk, sy kuite kyk, dan dink jy by jouself, hierdie ou se bene is baie mooier as myne. Ander ouens se gewoontes was weer om vir hulle eie voete of bene te kyk en hulle self te oortuig dat sulke sterk bene net nie moeg kan word nie. Die Bybel leer ons in die wedloop van die geloof, moet ons nie ons oë op ons eie bene of lewe, of die mense voor ons se bene of lewe rig nie. In Hebreërs 12 leer ons mooi, hou die oog gefestig op Jesus, die begin en volëinder van ons geloof, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Die begin van ons geloof is iets soos baanbreker, want hy het as aardse mens reeds hierdie wedloop voltooi, en deur sy opstanding en hemelvaart by die hemelse wenpaal uitgekom. En nou sê die Bybel, die Vader trek deur die Heilige Gees jou en my na Jesus toe. En dis in hom wat die wedloop van ons geloof begin. Jy kan nie aan die wedloop deelneem as jy nie aan Jesus behoort nie. Om jou oog op Jesus te hou beteken ook ek en jy pak die wedloop aan in sy krag en deur sy inspirasie, wat die krag en inspirasie van sy Gees is. Jesus is ook die volëinder van ons geloof, die afronder van ons geloof. Hy werk deur sy Gees in jou en my, dat ons geloof groei en afgerond word. Filippense 1 vers 6 beloof ons, God sal die goeie werk wat hy in ons begin het, en tyd voer en dit volëindig op die dag wanneer Christus Jesus weerkom. Die tweede is, wat is die doel? Wat is atlete se doel? Wat was Paulus se doel? Wat is ons doel? Atlete of boksers se doel met hulle wedlope of gevegte is om die wedloop of geveg te wen. Ons het in vers 19 gelees wat Paulus se doel in die wedloop van die geloof is. Hoewel ek vry is en van niemand afhanklik nie, het ek my aan almal diensbaar gestel om soveel moontlik mense vir Christus te wen. Paulus wil die kroon van die ewige lewe nie alleen dra nie. Hy wil soveel as moontlik mense met hom saamneem na die kroningsplegtigheid van God se kinders.
Die sentrale doel van Paulus se lewe was disippelskap. Sy lewe was om ander vir Christus te gaan wen en te gaan haal. Hy het nie in die kerk gesit en wag dat hulle na sy preke kom luister of na hom toe kom nie. Hy het hom aan almal diensbaar gestel. Hy het tussen die Jode hulle joodsheid gerespekteer en die kosse geëet wat die wet hulle voorgeskryf het en hulle gebruike. In die heidense omgewing het hy hulle gebruike, hulle manier van optree, die kos wat hulle geëet het gerespekteer, sodat hy in alle gevalle mense vir Jesus kon wen. Hy het saam met die oortuigingswerk van God se Gees mense gaan haal vir Jesus en die koninkryk waar hulle was. Wat is jou en my doel in die lewe? Dick Warren skryf, as jy wil weet wat die doel van jou lewe is, kan jy nie by jouself begin nie. Jy moet by God begin as jy die doel van jou lewe wil verstaan. Jy kan nie jou lewensdoel ontdek as jy net vra, wat wil ek word? Wat moet ek met my lewe maak? Wat is my drome vir my lewe nie? Die ou geloofsbelydenis, die Westminster Confession, beskryf die doel van jou en my lewe as volg. The chief end or purpose of man is to glorify God and to enjoy Him forever. Hoe verheerlik ek en jy God? Ons het baie gedink deur sekere Christelike gewoontes soos bid en Bybel lees en kerk toe gaan. Maar ons moet die Here verheerlik met ons hele lewe, nie net met ons Christelike gewoontes of gebruike nie. Ons lewe elke dag verheerlik God of doen dit nie. Dis soos die liedjie van Casting Crowns, Let My Life Song Sing to You. Of Stephen Curtis Chapman se liedjie, I'm gonna love you with my life. Paulus sê in hierdie gedeelte, hoe jy leef, maak saak. Van die Christene in die Korinthe gemeente het geestelike ervarings van God gehad, soos spreek in tale en het geglo, deur die Gees van God het hulle meer wysheid as die mense om hulle en kon hulle daarom op hulle afkyk en oor hulle oordeel. Hulle dus hulle self as baie geestelike, spiritual mense beskou. Hulle het soos die Griekse filosowe van daardie tyd die siel en gees bo die liggaam gestel en in hulle wysheid selfs geglo dat Christus Jesus ons vrygemaak het van die wet. Daaronder het hulle verstaan, as jou liggaam nou minder werd is as jou siel en jou gees, dan kan jy met jou liggaam doen wat jy wil. Alles word jou in die liggaam toegelaat, seksuele vryheid, selfs die deelname aan heidense tempelprostitusie. Hulle was losbandig en selfsugtig, hulle het rondgeslaap en geleef soos wat hulle natuurlike drange in hulle liggame hulle gelei het. Nie net seksueel nie, maar met kos ook. Ons lees byvoorbeeld, hulle het by die nagmaal al die kos van die gemeenskaplike maaltyd opgeëet en die armes wat ook aan die gemeenskaplike maaltyd moes deelneem en moes deel kry, het niks gekry nie. Hierdie groep mense het geglo, as jy nou hierdie hoë geestelike ervarings met God en die Gees het, en jy weet jy gaan hemel toe, dan maak dit nie regtig saak hoe jy elke dag lewe nie. Dit lyk my of baie Christene dit dalk eintlik maar vandag ook glo. Paulus voer aan dat as jy soos hierdie groep mense van die Korinthe gemeente leef jy soos iemand wat nie in Christus is nie en nie sy Gees het nie. Jakobus skryf, geloof sonder dade is dood of dooie geloof. Daarom is hoe jy elke dag leef so belangrik. Iemand skryf, life is a proving ground where we prove who we are, whom we trust and what we cherish. Wat vir ons werklik belangrik en waardevol is. Paulus skryf ook, the race of life has eternal consequences. Not because grace is nullified by the way you run, but because grace is verified by the way we run. Grace is verified by the way we run. Word nie daardeur gekanselleer nie. Dit sê net jou lewe onderstreep jou geloof of doen dit nie. Die Christelike lewe gaan gepaard met begrippe en woorde wat mense nie vandag
baie van hou nie. Selfbeheersing, toewyding, commitment. Daarom praat Paulus oor atlete wat hulle allerhande dinge ontsê of hulle in alles aan streng selfbeheersing onderwerp. Selfbeheersing beteken om nee te sê vir die sonde. Ons moet onthou as ons oor selfbeheersing praat, dat dit iets is wat die Gees van God vir ons gee, as God se kinders. 2 Timoteus 1 vers 7. Die Gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Ek veg nie die stryd teen die sonde alleen of maar in my eie krag nie. Die Gees staan my daarin by. In die stryd teen die sonde is dit dis nie die Heilige Gees of God of ek nie, maar albei. Filippense 2 vers 12. Julle met eerbied en ontzag daarop toelê om as verloste mense te lewe, want dit is God wat julle gewillig en bekwaam maak om sy wil uit te voer. Paulus praat hier in 1 Korintiërs 9 vers 27 weer oor selfbeheersing. Ek oefen my of dissiplineer my liggaam en bring dit onder beheer, sodat ek nie ander tot die stryd oproep en self nie kwalifiseer nie. Daarmee bedoel hy eintlik iets geesteliks. Hy wil nie vir ander mense preek en vertel hoe hulle moet leef en om die Here voluit te doen en dit nie self doen nie. Paulus het geleef soos hy geleef het terwille van die kroon wat vir hom in die vooruitsig was, maar ook terwille van die mense aan wie hy die boodskap van die evangelie gaan oordra het. Om in te skryf vir die wedloop. Ek wil sê, om jouself 'n Christen te noem, waarborg jou nie aankoms by die hemelse wenpaal nie. As ek en jy nie leef soos mense wat in Christus behoort en in hom die kroon verwag nie, dan mag ons onsself Christene noem, maar ons is waarskynlik nie in Christus nie. Ons is dalk lidmate van die kerk, maar ons is nie disippels van Jesus nie. Ons weet dalk baie feite oor Jesus, maar ons het geen persoonlike verhouding met hom nie. Dan gaan jy die hemelse wenpaal misloop. Die woord van God is baie belangrik in die wedloop van die geloof. In alle sportsoorte is daar reëls. In atletiek moet jy in sekere items in jou baan bly, veral in die sprints. Spiesgooi word nie gemeet as die spies buite die sektor val nie. Jy moet ook saam met die ander deelnemers wegspring. As jy te vroeg wegspring, kry jy die rooi kaart van die beampte, wat beteken jy is gediskwalifiseer. Selfs Usain Bolt het dit al by 'n wêreldbyeenkoms oorgekom. As jy te vroeg wegspring, dan kry jy die rooi kaart. In boks moet jy darm in die kruit bly. Jy kan nie buite die kruit veg nie. Jy mag nie lou blous gee nie. Jy mag nie kop slaan nie. Jy mag nie aanboks as die klok lui vir die einde van die ronde nie. Die woord van God is die reëlboek van die wedloop van die geloof. Nie om ons in te perk of te versmoor nie, maar om ons te leer hoe lyk hierdie lewe volgens God se wil. Dis om ons geestelik te lei, te beskerm en so op te pas, soos wat die reëls van sport ook doen. Hoekom mag jy nie in rugby iemand wat in die lug spring vir die bal tackle nie, terwille van sy veiligheid? My volgende gedagte is, ons het ander mense nodig in die wedloop van die geloof. Die atlete wat aan die wedlope in die Isthmiese spele deelgeneem het, het vir hulle self deelgeneem, of vir hulle streek of die land wat hulle verteenwoordig het. Hulle het gehardloop en geboks dat hulle self die prys kon wen. Hulle vermoë en hulle eie inspanning is al wat getel het. Om kind van die Here te wees beteken egter dat ons ander mense nodig het. Dat ons in hierdie span van medegelowiges leef en funksioneer. Christen wees is 'n spansport. Ek lees daarvan in Hebreërs 3 vers 13. Julle moet mekaar elke dag aanspoor, sodat niemand van julle deur die misleiding van die sonde verhard word nie. Ons behou deel aan Christus as ons eindtyd volhard in die vertroue waarmee ons begin het. Jy kan afdwaal langs die pad, ek ook. Jy kan begin leef soos iemand wat nie meer in Christus se greep is nie,
maar in sonde se greep is. Ons het mekaar nodig om by die hemelse wenpaal uit te kom. Paulus herinner my so sterk daarin in Galasiërs 6 vers 1 en 2. Broers en susters, as iemand in die een of ander sonde val, moet julle wat julle deur die Gees laat lei, so iemand in 'n gees van sagmoedigheid reghelp. En pas op, jy kan ook in die versoeking kom. Dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus, wat ons weet die wet van die liefde is. Die beeld van die atleet en die bokser beteken dis nie dat Christene kompeteer teen mekaar vir die prys nie. Ons alles gee, ons effort omdat ons die kroon verwag, is waaroor dit eintlik hier gaan. Jy neem nie deel teen ander mense of mede-Christene nie. Jy neem teen jouself deel. Die grootste bedreiging vir hoe ons geestelike wedloop sal hardloop, is altyd ek en jy en ons eie ek. Ek sluit af. Die laaste 2 jaar het baie mense wat ons geken het, of naby aan ons was, gesterf. Hulle het die baan verlaat. Hulle aardse wedloop was voltooi. Wat van ons wat nog in die wedloop of op die baan is? Ons lees in Jesaja 40 vanaf vers 29. Hy gee die vermoeides krag. Hy versterk die wat nie meer kan nie. Selfs jong manne word moeg en raak afgemat, selfs manne in hulle vleuers struikel en val. Maar hulle wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arensvlerke. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. Ons hardloop die wedloop soos mense wat op die Here vertrou. Daarom kry ons by hom telkens nuwe krag vir ons wedloop. Ons styg op met die arensvlerke wat hy ons gee. En ons sit nie met al sy krag tot ons beskikking soos hoenders op die grond rond nie. Ons hardloop en raak nie moeg in die wedloop van die geloof nie, want ons oog is op Christus. Ons hardloop ook in sy krag. Hy wat vir jou en my ook wag met die kroon. Amen.